In hierdie week se terugvoer oor die 40 dae veldtog hoor ons van twee lidmate. Eerstens Paul Leroux en dan Joanny Raymond en sy is net in graad 3. Ons wil by haar hoor wat het sy al geleer van gewillige voete. Maar kom ons hoor eers wat sê Paul. Goeiedag Lisa en dankie vir die geleentheid om terugvoer te gee in verband met die veldtog. Die veldtog is 'n geleentheid om die geloofwaardigheid en die aantreklikheid van die evangelie van Jesus Christus opnuut te deel. Na aanleiding van Sondag se preek het ons gesien dat Elisa se profetiese roeping het uitgerol vanuit sy persoonlike naby verhouding met God. Dit het reeds in die Ou Testament iets van God se verstommende, genadige geregtigheid op 'n geloofwaardige wyse gedeel. Die geloofwaardigheid word bevestig deur die onverwagte getuienis van die Joodse dogtertjie, vanuit menslik gesproke 'n eenvoudige en magtelose posisie. Ons Vader se genadige geregtigheid het in Jesus Christus finaal 'n ewige nuwe verbond oopgemaak. Gelowiges is versoen met hom. In Christus het ek persoonlik deel gekry aan die goddelike natuur, nuut gemaak en my geloof ontplooi tot onvoorwaardelike liefde vir alle mense. Hieroor kan ek nie stil bly nie. Ons groeigroep het besluit om woensdaagaande se oop groep by te woon om eenvoudig die gesprek en aksie rondom die geloofwaardige uitleef van die aantreklike evangelie van Jesus Christus as sy disippels oor gevestigde sosiale grense heen te dra soveel verder as hierdie 40 dae. Jy is uitgenooi. Kom stap saam. Ons stap na mense toe, wat ons vir hulle van Jesus kan vertel, dan gaan hulle weet van Jesus, en dan vertel hulle vir ander mense, en dan gaan die hele wêreld van Jesus weet. Vriende, goeie dag, baie welkom by ons online erediens hier by Lux Mundi. Dis lekker om vandag op jou skerm te kan wees en ons hoop dat dit met jou goed gaan, daar waar jy vandag is, van waar jy in die wêreld ook al inskakel. Ons is by week 3 van ons veldtog hierdie jaar. Dis 'n baie besondere ervaring om saam te kan reis op hierdie veldtog. En ons het begin met die klank wat ons voete maak. Ons het verlede week gekyk na gewillige voete en vandag ons tema saam met ander. My gebed is dat jy vandag saam met ons 'n besondere ontmoeting en ervaring sal hê met ons gewillige voete wat op pad is en op reis is saam met Jesus Christus. En dis ook wat ons teks vandag vir ons gaan inhou, is hierdie reis saam met Jesus. Ons sien hoe Jesus saam met twee mans op die pad reis en hoe hy hulle van een plek ontmoet en saam met hulle reis na 'n ander plek, nie net fisies nie, maar ook geestelik en ook in hulle gemoed. En my gebed is dat jy vandag saam met ons 'n ervaring sal hê dat die Here naby jou is en dat hy saam met jou op reis is. Ek begin met 'n storie op 21 Mei 1972 gedurende die 11:30 erediens by die Vatikaan in die Sint Petrus se Basilika het 'n man oor 'n muurtjie gespring in een van die kantkapelle. Hy het 'n hamer wat hy ingesmokkel het geneem en die Pietà beeld, Michelangelo se beeld van Moeder Maria wat 'n dooie Jesus vashou, het hy met die hamer aangeval. Hy het 15 houe ingekry voordat hulle hom gekeer het. Toe hy uiteindelik gearresteer is, het die Pietà beeld in 40 stukke op die grond gelê. Dit was 'n destruktiewe daad wat iets weerspieël het van die gebrokenheid van die mensdom. Hierdie pragtige kunswerk was so stikkend soos baie mense en ook die persoon wat dit gedoen het se lewe.
Die Vatikaan het 'n span kundiges bymekaar gekry om die standbeeld te herstel, sodat dit so na as moontlik weer aan die oorspronklike toestand is. Dit was 'n reuse taak en gelukkig was die span opgewasse. 7 maande later was die taak voltooi en een kunskritikus het geskryf: "Jy kan nie een fout tussen die lyne en die krake wat deur die aanvaller veroorsaak is sien nie. Dit is pragtig herstel." En dit is nogal 'n mooi gelykenis vir wat God vir ons gedoen het. Mense was so stikkend, maar wat 7 kundiges maande geneem het om te herstel, het Christus vir ons aan die kruis kom doen. En na 3 dae staan hy op uit die dood en hy herstel 'n hele mensdom tot die oorspronklike meesterstuk wat God dit bedoel het om te wees. En vanoggend se teks herinner ons om vas te staan in ons geloof in die een se naam wie ons herstel het, om te deel in sy koninkryk, nie net hier op aarde nie, maar ook tot in alle ewigheid. En dit herinner ons ook dat Jesus naby ons is, elke oomblik van ons reis. Ons teks wat ons vandag gaan lees, is dalk vir sommige van ons al 'n bekende verhaal, maar bly 'n merkwaardige story. Sommige net so 'n bietjie agtergrond oor die story. Jesus het die pad na die kruis toe gestap en is gekruisig, en op die Sondag het hy weer opgestaan uit die dood en aan verskillende mense verskyn om ook vir hulle te wys dat hy werklik opgestaan het, dat hy lewe. Hierdie mense sou dan dien as getuies dat dit werklik gebeur het en nie sommer net 'n storie is nie. Maar die realiteit is dat die mense van daardie tyd vir baie jare lank verwag het dat daar 'n Messias sal kom. Die profete van die Ou Testament het dit reeds voorspel en het die mense daardie hoop in hulle gehad en vasgehou daarin dat daar eendag 'n redder sal kom wat die mense sal kom red. Maar toe die redder wel die dag opgedaag het, het hulle hom nie erken nie. En hier kry ons 2 mense wat saamstap en praat oor alles wat gebeur het. En hulle is besig om die storie van Jesus met mekaar te deel oor al die dinge wat hulle gesien en ervaar en wat gebeur het, veral in die laaste week waar dinge op hierdie hoogtepunt uitgespeel het waar Jesus gekruisig is. Maar hulle weet nie wat is die einde van die story nie. Hulle is ontsteld van dit wat gebeur het en hoe dit uitgedraai het. Hulle het gedink dat die Messias het uiteindelik gekom, maar toe Jesus gesterf het en hulle hom nie weer kon kry nie, het hulle nie geweet wat om daarmee te maak nie. Hulle het gedink die story het daar geëindig. Of het dit? Ek lees vir ons Lukas 24 vers 13 tot by 35, die story van die Emmausgangers. Op dieselfde dag was 2 van hulle op pad na 'n dorpie met die naam Emmaus, 12 kilometer van Jerusalem af. Hulle was in gesprek met mekaar oor al hierdie dinge wat gebeur het. Terwyl hulle so gesels en gedagtes gewissel het, het Jesus self nader gekom en met hulle saamgeloop. Maar hulle oë is verhinder om hom te herken. Hy vra hulle toe: "Wat is dit wat julle so ernstig met mekaar loop en bespreek?" Met somber gesigte gaan hulle staan en een van hulle met die naam Kleopas antwoord hom: "Is u dan die enigste vreemdeling in Jerusalem dat u nie weet van die dinge wat die afgelope dae gebeur het nie?" Hy vra vir hulle: "Watter dinge?" Hulle antwoord hom die dinge in verband met Jesus van Nasaret, 'n profeet wat magtig was in woord en daad voor God en die hele volk. En hoe ons priesterhoofde en die lede van die raad hom oorgelewer het en ter dood veroordeel te word en hom gekruisig het. Ons het so gehoop dat hy is die een wat Israel sou verlos, maar boonop is dit vandag die 3de dag vanaf daardie dinge gebeur het en nou het 'n paar vroue uit ons kringe ons ook nog kom ontstel. Hulle was vanmôre vroeg by die graf en kon sy liggaam nie kry nie. Hulle het hom vertel: "Hulle was vanmôre vroeg by die graf en kon sy liggaam nie kry nie." Hulle het kom vertel dat hulle 'n verskyning gesien het van engele wat gesê het hy lewe. Sommige van ons mense het ook na die graf toe gegaan en dit net so gekry soos die vroue gesê het, maar hom het hulle nie gesien nie. Toe sê hy vir hulle: "Wat 'n gebrek aan begrip en wat 'n traagheid van gees. Glo julle dan nie al die dinge wat die profete gesê het nie? Moes die Christus nie hierdie dinge lei om in sy heerlikheid in te gaan nie?" Daarna het hy by Moses en al die profete begin en al die skrifgeleerdes wat op hom betrekking het vir hulle uitgelê. Toe hulle by die dorpie aankom waarheen hulle op pad was, het hy gemaak of hy verder wou gaan. Hulle het egter by hom aangedring en gesê: "Bly by ons,
want het is amper aand en die dag is verby. Toe het hy ingegaan om by hulle oor te bly. Terwyl hy saam met hulle aan tafel was, neem hy brood, vra die seun, breek dit en gee dit vir hulle. Toe gaan hulle oë oop en hulle het hom herken. Maar hy het hulle uit hulle gesig verdwyn. Hulle sê toe vir mekaar, het ons hart nie warm geword toe hy op die pad met ons gepraat het en vir ons die skrif uitgelê het nie. Hulle dadelik opgestaan en na Jerusalem toe teruggegaan. Daar kry hulle die 11 en die ander mense by mekaar en die sê, die Here het regtig opgestaan en hy het aan Simon verskyn. Toe vertel hulle wat op die pad gebeur het en hoe hy aan hulle bekend geword het toe hy die brood gebreek het. Hierdie is een van die menigte kere wat Jesus aan mense verskyn nadat hy opgestaan het uit die dood. En hierdie twee manne stap na Emmaus toe rondom 10 na 12 kilometer se reis van Jerusalem af. Maar die twee manne is eintlik hopeloos. Vir so lang tyd word daar verwag dat die Messias sal kom en het hulle gedink dat die tyd nou aangebreek het. En nou hierdie teleurstelling van Jesus se dood. En nou kry hulle ook nie eers Jesus se liggaam nie. Maar in hierdie hopeloosheid verskyn Jesus aan hulle en begin die reis saam met hulle vertrek. En dan kla hulle eintlik oor hoe jammer dit nou is, oor hoe die dinge uitgespeel het en hoe hulle nou gedink het dat Jesus is die een, maar dat hy toe nou nie was nie. En eintlik antwoord hulle self die vraag wat hulle het oor hoekom hierdie storie so geëindig het. Want hulle erken self dat Jesus is nie in die graf nie, maar hulle eerste reaksie is nooit om te glo dat hy lewe nie. En dit herinner my ook aan 'n storie van 'n man wat eenmaal in die woestyn verdwaal het. Toe hy amper op sy laaste was en nie meer geweet het wat om te doen nie. Kom daar navorsers verby om hom en sien hom en hulle red hom. En hulle vat hom na hospitaal toe en na week of wat is hy terug by die werk en hy vertel vir die mense wat gebeur het. En hy sê vir hulle toe hy op sy laaste was dat hy op sy knie gegaan en die Here gevra om hom te help. Maar die Here het hom nie gehelp nie. Gelukkig het daar navorsers verby gekom wat hom opgelaai het. Soos wat Jesus saam met hulle reis en hulle lei in hulle hopeloosheid, vat hy hulle na 'n feestmaal toe. Hy vat die blindheid weg om te sien, maar dit is toe die Here wat gehelp het. Jesus is die een wat saam met hulle die pad gestap het en hulle ontmoet en nie net met hulle fisies saamreis nie, maar op 'n geestelike reis saamvat, van 'n plek van hopeloosheid na 'n plek van feestviering dat ons Here Jesus Christus lewe. En in 'n groot mate is hierdie storie 'n metafoor ook vir ons eie lewe. Ons is op reis, maar ons is nie alleen nie. Ons reis saam met ander mense, net soos hierdie twee saam gereis het, maar dit is nie die enigste nie. Die Here Jesus Christus reis saam met ons. Dit is 'n geestelike reis om ons te versterk, te laat groei, vir ons die waarheid te leer en dit te laat raak sien. Vir ons te wys dat hierdie tyd is nie die eindbestemming nie, dis maar die reis. Ons ken die eindbestemming. Ons verwys so baie keer daarna hoe ons eendag lekker saam met die Here in die hemel gaan woon. Maar tot dan toe moet ons die reis saam met Jesus Christus geniet. Dit gaan nie net oor die eindbestemming nie. Dit gaan ook oor die pad wat ons stap saam met Jesus na die eindbestemming. Hierdie verhaal eindig nie waar Jesus net saam met hulle eet en hulle sien dat hy werklik Jesus is nie. Hierdie verhaal gaan dan so 'n bietjie verder oor hoe Jesus uit hulle gesig uit verskyn en dan vat hierdie twee manne die reis weer verder terug na Jerusalem toe om daar vir die mense te gaan vertel wat met hulle gebeur het. En wanneer hulle daar aankom, dan hoor hulle dat die mense daar het ook besef dat dit waarlik Jesus is. Maar hulle gaan verder, hulle gaan vertel, hulle gaan deel met mense wat hulle ervaar het van Jesus Christus. Dis die uitnodiging wat ons ook het, is om vir mense net te gaan vertel van hoe ons vir Jesus op ons reis ontmoet in die lewe. Ons hoef nie groot, diep teologiese gesprekke te gaan hê nie. Gaan deel net met mense wat jy ervaar saam met Jesus Christus in jou lewe. Mag jy op die uitkyk wees waar Jesus besig is om saam met jou te reis en mag jy op so 'n wonderlike manier saam reis, dat jy 'n diep, diep verhouding met die Here bou, maar ook met jou medegelowiges wat saam met jou reis. Mag jy die vrymoedigheid hê om dan te vertel waar ook al jy gaan, van alles wat Jesus Christus ook vir jou in jou lewe gaan doen. En wanneer die Here intree en jou help en jou red, dat jy sal raak sien die verskillende maniere hoe die Here dit ook doen. En nie soos die man in die woestyn dink die Here het hom nooit gered nie,
terwyl die Here mense op die pad gestuur het om hom te red. Net so stuur die Here ook mense op ons pad om ons te help. En ons moet dan die Here se hand daarin raak sien. Maar die Here stuur ons ook om ander te gaan help en ander te gaan red. En dan moet ons weer, dis 'n opdrag en 'n verantwoordelikheid wat ons van die Here self afgekry het. Mag jy, soos hierdie Emmausgangers, op reis wees saam met Jesus self, maar mag jou oë van die begin af oop wees om te sien dat het waarlik Jesus Christus is, wat opgestaan het uit die dood vir jou. Die reis nie alleen nie, jy reis saam met ander, en jy reis veral ook saam met Jesus Christus, ons Koning en ons Here. Amen. Kom ons bid saam. Ons Hemelse Vader, Here, baie dankie vir die voorreg om U te kan ken. Dankie Here, dat U 'n lewende Here is wat nie ons alleen los om te reis deur die lewe nie, maar saam met ons reis. Vader, daar is 'n leeg graf iewers daar buite, want U is nie meer daar nie. U is besig om saam met ons die pad te stap hier op aarde. U stap saam met ons 'n geestelike reis, dat ons kan groei in ons geloof, kan groei in ons karakter van Jesus Christus wat binne in ons woon. Ons gebed is, Vader, dat U ons sal help om altyd U hier langs ons raak te sien. Dat ons sal weet, soos wat ons reis, is U daar om ons die waarheid te leer, om vir ons te wys wat is die pad wat ons moet stap, en ook om ons te wys waar ons moet gaan vertel van die mooie dinge wat U doen in ons lewe. Here, U stuur ons ook uit om te gaan getuig van U teenwoordigheid in elkeen van ons lewe, en ons gebed is dat U ons die vrymoedigheid sal gee om te praat en nie skaamte sal wees nie, maar te vertel wat Jesus vir ons doen in ons lewe, net soos hierdie twee manne op pad na Emmaus gaan vertel het, dat ons ook vertel van God se teenwoordigheid in ons eie lewe. Here, gee vir ons elke dag nuwe krag in hierdie week wat kom, vir alles wat ons doen en aanpak, laat ons dit voluit in die Heilige Naam sal doen. En dat ons gereeld sal afkyk na ons voete en sal weet, Here, dat ons is op pad, maar ons is nie op pad nie. Langs ons voete is Jesus Christus se voete besig om elke tree saam met ons te stap. Amen. Vriende, ek deel graag met julle 'n paar aankondigings. Ons dien die Here met ons offergawes. Daar's 'n klomp verskillende maniere om dit ook te doen, en ons sê vir elkeen dankie wat dit getrou doen. Ons weet, ons glo, ons vertrou, elke sent gaan vir die uitbou van die Koninkryk van Jesus Christus. Ons veldtog is aan die gang. Dis 'n tyd van fokus, gebed, eredienste, groeigroepe. Op woensdaagaande is daar 'n spesiale groeigroep in die veldtogtyd. Ook op Sondag na die oggenddienste. Ons nooi julle na al hierdie geleenthede en nooi ook mense om saam met ons te kom reis. Daar is 'n betekenis oudword op die 29ste Augustus om 10:00. Ons nooi julle vir daai spesiale geleentheid. Disipelandkamp van 1 tot 3 September is die graad 4 tot 6. Die graad 7 en die graad 9 is by Ligwegkamp ook die 1ste tot die 3de September. En ons nooi almal in daai ouderdomsgroep om in te skryf en saam te kom. Dit gaan baie lekker wees. En dan is die Oorigstad uitreik ook op pad. Dit is 24 tot 28 September hierdie jaar. Ons het 'n klompie benodigdhede wat ons vir julle vra, wat ons graag wil saamvat en die mense daarmee gaan seën. Ons vra vir klere, vir sanitêre produkte. Daar's 'n projek daarso vir mense wat in matriek is, wat moet leer in die load shedding tyd. So as jy dalk 'n ekstra herlaaibare lig daar by die huis het wat ons vir daardie mense kan gee, dan gaan dit hulle verskriklik baie kan help ook. Ons vat ook sportballe saam, sokker, netbal en rugbyballe. As jy dalk 'n ekstra een daar by die huis het of een wil koop en vir ons saamstuur, dit help verskriklik baie om ons te help om die kinders te speel en so ook hulle te bereik op daardie manier. En dan vra ons voorbereiding vir hierdie geleentheid en natuurlik vir ons beleidingsklas in die graad 10's om in te skryf vir Oorigstad. Ons hoop om hierdie jaar 'n lekker groot groep mense saam te vat, en ons gebed is dat die Here dit 'n geseënde uitreik sal maak. Ons bestuurspan was nou onlangs daar gewees en kan ons al sommer reeds sien in die kinders die opgewondenheid vir ons wat op pad is. Die wat ons verlede jaar gesien het en onthou ons was daar, is al reeds opgewonde dat ons hierdie jaar weer kom.
en ons bid dat het 'n geseënde uitreik ook hierdie jaar sal wees. Laastens kan 'n mens ook 'n kind borg, as jy die Here dit op jou hart lê. Dit kos R2000 vir 'n kind om saam te gaan, en as jy 'n kind wil borg, is jy ook meer as welkom om dit te doen. Dan het Faros hulle True Dreams projek, waar hulle ook kinders wat in matriek is help met die matriekafskeid, geleentheid wat natuurlik 'n groot geleentheid in enige kind se lewe is. Die wat dit nie kan bybring om 'n mooi aandrok of 'n pak of skoene te kry vir die geleentheid nie, kan by Faros dit gaan kry, en ons vra dat jy ook miskien jou hart sal oopmaak daarvoor. En as jy 'n aandrok het of 'n pak klere of skoene of 'n das of 'n mooi handsak, of jy wil dalk iemand se hare of naals borg vir so 'n geleentheid, dan nooi ons jou uit om ook by Faros se draai te gaan maak daarvoor. En dan is daar vroue wegbreek van 6 tot 8 Oktober. Hou dit ook in gedagte en skryf ook gerus daarvoor in, en dit beloof om ook 'n baie besondere geleentheid te wees. My gebed is dat jy hierdie week voluit sal loop en sal weet dat die Here Jesus Christus loop al die pad saam met jou. En mag hy jou seën en jou beskerm, mag hy jou lei en jou leer in die waarheid, mag jy elke oomblik saam met Jesus loop. Amen.